vanmorgen met ons een gedeelte deel, in die, of ek wil met ons iets deel, wat ek eigenlijk al die hele week op mijn hart het, eigenlijk van verlede zondag al af. Toen ik verlede zondag ook bij die huis gekom het, en hier kom die ding bij mij op. En ek het toe gelos, en ek het toe gestrand toe gaan sit, en ek sit toe en denk, right, kom ek wil hierdie met julle deel. En ek wil eigenlijk vanmorgen met ons gesels, ek wil nie vanmorgen van ons preek nie, ek wil vanmorgen met ons gesels. Ek wil hier met vanmorgen, ek wil met jou praat, as jy so op jou skouder tis, moet jy sê boespan, hy praat met my vanmorgen, man, luister nou bietjie, kom, maak bietjie jou oor oop. Ja? Laat toe die Here vanmorgen tot jou hart spreek. Ek wil nie vir jou preek nie, ek wil gedagtes by jou plant. Kan ek maar. En ek wil hier met die met een ontvanklike hart, en een ontvanklike geest. Maar ek wil hier met hierdie vir jouself vraag. Ek wil een paar vraagjes vraag, as ek mag. En ek wil hier met jouself hierdie vraag vraag. En jy moet het vir jouself beantwoord. Jy moet jouself gaan onderzoek. Weet jy wat waar gaan het, hoekom preek ek? Hoekom doen ek hierdie goed? Weet jy wat, ek kan ook hier so achter die kansel staan en vele lesings gee wat oor dinge wat gaan vergebeur, en ek kan vir julle vertel oor dinge wat gebeur het, en ek kan vir julle allerhande presentasie, ek kan al die goedes doen, maar waarom preek ek wat ek preek? Wat preek ek die meeste? Ek preek oor verhouding met God, ek praat oor Jesus Christus en hom as gekruisigde. Hoekom doen ek dit? Want dit is wat belangrik is. Ek wil vir jou sê, wanneer die trompet gaan blaas, gaan het die saak maak hoeveel ander kennis jy het, die wat gaan saak maak is, het ek verhouding gehad met Jesus Christus, het ek om in my leven gehad, as gewas in die bloed van die lam, het ek vasgehou in die boodskap van die kruis, dit is ook op een klem lê daarop, het die afgelope 3 jaar preek ek dit, aan mekaar en aanhoudend. Ga luister na al my preek wat ek die afgelope 3 jaar gedoen het, preek die boodskap van die kruis, hoekom? Jesus Christus en hom as gekruisigde. Maar vanmorgen, wil ek bykie met ons praat oor die woordkie as. Ek wil vanmorgen met ons praat oor as. Die woordkie as. As ons kyk na fysische as, wat is fysische as? As is verbrande hout. Of iets wat verbrand het, nee. Nou wat kan een mens met as doen? Absoluut niks. Ek weet, baie geloofsgroepe en baie Pinksterkerke glo, as jy as om jou huis gooi, dan hou dit dan die duivel weg. Nee, man, is snert. Dit is witchcraft die. Nee, dit kom uit witchcraft uit. Ander gebruik weer die as, hulle gooi, soos in die Bybel, dat hulle die as gebruik om mee te vast. Hulle gaan lees Jesaja 58 byvoorbeeld. Het hulle self vol as gegooi, en dan hulle gesit in sak en as, en al die type goeders. Dit was een teken van rouw, maar as hulle gerouw het, gaan kyk met David ook, as hulle gerouw het, wat hulle gedoen het, as op hulle gegooi. As dit een teken van oordeel was, as dit een veroordeling was, het hulle as gooi. As God ook Sodom en Gomorra, hoe het hy hulle verbrand? Tot as, wat die teken van veroordeling was. So as het eigenlijk een baie negatieve connectatie. Daar is die rarige positieve connectatie na as toe in die Bybel nie. En so kan ek aangaan oor as. Ek gaan nie oor as, die fysische as praat nie. Ek praat nou eerstens net oor fysische as. Net om net te veel idee te gee. Maar as deeg vir niks meer nie. Jy kan nie, die vuur het uitgeblis. Die vuur wat die as gemaakt het, het uitgeblis. En jy kan ook nie die as weer vat en een nieuwe vuur aan die brand hou met die as nie. Jy kan ook nie nieuwe vuur maak met die as nie. Al probeer jy hoe, al gooi jy wat, die as gaan nie weer brand nie. Dit steek nie weer aan die brand nie. En die vraag wat ek eigenlijk vanmorgen wil vraag, want die woord van die Here sê vir Romeine 12 vers 11, en ek leef met baie mooi luister hier, Romeine 12 vers 11, jylle ken die verse, vir jylle wat die woord van die Here sê vir ons onbekend, jylle gaan hoor al die verse wat ek vanmorgen vir jylle gaan gee, ek gaan vir jylle baie skrif gee vanmorgen, maar al die skrif wat ek vir jylle gaan gee vanmorgen, is goed wat ons ken, maar weet jy wat is dinge wat ons vergeet? En elke vers het een dieper ding, as ons bykie gaan kyk in ons leven, die verse het een dieper betekenis. En ons moet by die Here uitkom, ons moet by die Here gaan stilstaan en sê, Here, praat met my. As ons kyk na as, hy sê vir ons Romeine 12 vers 11, wees nie traag en nie ywer nie, wees vurig van gees en dien die Here. Hoe baie van ons se vurigheid het uitgebrand tot as? Ons het godsdienstig geraak, baie mense het godsdienstig geraak. Wat bedoel ek daarby? Daar is nie meer vuur wat brand in hulle nie. Die vuur van die Heilige Gees is nie meer daar nie. Hulle is nie meer vurig vir die Here aan die brand nie. Weet jy, toe jy net tot bekering gekom het, dink gou 'n bietjie vir jouself. Hoe was jy gewees toe jy net tot bekering gekom het? Weet jy wat, niks was vir jou te veel moeite nie.
Niks was vir jou moeite nie. As die kerk vir jou gevra het, broer, as jy help jy bid, dan was jy daar. As jy gesê kos gaan leer, dan was jy daar. As jy gesê broer, Bybelstudie by, dan was jy daar. Jy was ywerig vir die Here. Nie waar nie? Soos wat tyd verby verloop het, wat het gebeur? Daai vuurtjie het al minder begin brand en al minder begin brand. En op die einde van die dag, as jy nie daai vuur in die brand hou nie, wat gebeur met jou verhouding met die Here? Traak dood. En baie mense se verhoudings het godsdienstig geraak. Wat bedoel ek daarby? Hulle is nie meer vurig van gees nie. Hulle het godsdienstig geraak. Weet jy, ek is maar net 'n kind van die Here omdat ek 'n kind van die Here is. Ek gaan maar die kerk toe omdat ek 'n Christen is. Om die pastoor happy te hou, om my ma en pa happy te hou. Ek gaan maar die kerk toe omdat ek wel moet wees, anders die pastoor weer kwaad vir my. Ek gaan net kerk toe net omdat ek daar moet wees want ek het 'n beeld om voor te gee. En op die einde van die dag, die ywer vir die Here het weggegaan. Wanneer ek iets vir die Here dan moet doen, is dit vir my moeite. Dis my moeite. Ek kan niks meer uit my eie ywerheid vir die Here doen nie. Ek kan niks meer vir die Here opoffer nie. Dit is altyd vir my moeite. Daar moet altyd gekompromieer word. En wat is besig om met jou geloof te gebeur? Dit is besig om as te word. En wat is as? Verbrande hout. Weet jy wat, dit laat my dink wat ek net al gesê het van, is Jesus nog steeds die eerste liefde in jou lewe? Wat is het hy gesê het vir ons in Openbaring 2, daar in Openbaring 2 vanaf vers 1, ek gaan het vir ons lees, vanaf vers 1 tot en met vers 5, Openbaring 2 vanaf vers 1 tot 5, skryf aan die engel van die gemeente van Efese, dit sê hy wat die 7 sterre in sy rechterhand hou, wat wandel tussen die 7 goue kandelaars, hy sê, ek ken jou werke en jou arbeid en jou leidsaamheid en dat jy die slegte mense nie kan verdra nie, so hy praat hier met wie? Hy praat met godsdienstige mense. Hulle het goeie werke. Hulle arbeid vir die Here is daar. Hulle het leidsaamheid, hulle is maar geduldig, hulle gaan aan. Hy sê dat julle slegte mense nie kan verdra nie. Jy weet daai gees van dis gewoonlik ook 'n teken van 'n godsdienstige gees. Jy is daai kritiese ding. Weet jy, ek het die laaste week so baie daarmee te doen gekry. Maar daai kritiese godsdienstige gees waar mense, en ek gaan nou ook daaroor praat, meer gefokus is op ander mense se doen en laat, in plaas van eie wandel met die Here. Maar in elk geval, hulle kan baie vinnig die fout uitwys, die balk die ander ou se, of die splinter die ander ou se oog uithaal, maar nie die balk uit sy eie nie. Hy sê, ek ken jou werke en jou arbeid en jou leidsel, wat jy slegte mense kan verdra nie, en dat jy die op die proef gestel het, dat hulle apostels is en het nie is nie, en hulle leenaars bevind het. Weet jy wat, ek sê dit op Facebook ook, daar is so baie predikers vandag, nee, daar is een spesifieke een wat ek nou in gedagte het. Sy hele bediening gaan net daaroor om ander predikers af te kraak en af te breek. Kyk, ek stem ook som, valsheid moet ge-expose word, maar ek meen, preek teen valse doktrines. Jy hoor wat ek vir jou sê, dit ons moet, die Here sê ons moet dit doen, maar dis nie nodig om die hele bediening rond te raak, ek het nog nie een keer gehoor die boodskap van die kruis preek nie. Oh, hy is so godsdienstig, my maat, hy is die enigste ou wat reg is. En dit is 'n gevaarlike plek om te wees, in jou verhouding met die Here. Dan vraag ek vir jou, wat dra jy eintlik by tot die koninkryk? Wat dra jy eintlik by tot die koninkryk? Wil ek vir jou sê, hy dra niks by nie. Alles wat, hy dink hy doen goed, maar eintlik doen hy nie goed nie. Want daar is die vrug op sy arbeid nie. Ek sê, al, kyk na die vrug. Is daar vrug? Dan gaan hy verder, dan sê hy verder alsof. En dat jy verdraaid en leidsaamheid besit, en terwille van my naam gearbeid en nie moeg geword nie. Maar kyk hierso, maar ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Jy weet, Jesus is nie meer regtig die eerste in sy lewe nie. Jesus is nie meer die weg, die waarheid in die lewe alleenlik nie. Sy lewe is nie meer oorgegee aan hom nie. Ander dinge begin die plek te vat, hy het maar net godsdienstig geraak. En dis waarvoor ek en jy ook moet oppas, is om so godsdienstig te raak. Dat is verhouding by die deur uitgooi. Jy sien, 'n ware weergebore bloedgewaste geesvervulde kind, dis hulle wat kind van die Here, dis hulle wie gered word. Jou werke gaan jou nie hemel toe vat nie. Jou dade gaan jou nie hemel toe vat nie. Daai goed tel niks. Wat saak maak as jy gewas in die bloed van die lam? Het jy verhouding met die Here gehad? Ken hy jou? Wat sê hy in Matteus 7? Baie sal aan daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons hier in naam geprofiteer, duivels het gryf groot werke genoem, sal ek vir hulle sê, gaan weg vir my, julle wat die ongeregtigheid werk. Hy praat met kerkmense. Dis harde woorde, hy sê, ek het julle nooit geken nie.
En sê, onthou dan waarvoor jy uitgeval en bekeer jy dan, doen die eerste werke, anders kom ek gereed uit en sal jou kandelaar van sy plek verwijder as jy jou nie bekeer nie. Dit beteken die vuur van die Here sal weg en die licht van die Here gaan weggaan. Wat gaan oorbly? As. As. En as is verbrande hout. So dis wat ek praat oor fysische as. Maar nou wil ek in die ander aspek gaan praat van as. Wil ek kan nog baie praat oor die fysische as, maar ek gaan nie nou op dit ingaan, want dis nie waar ek wil preek vanmorgen nie. Ek kom met ons deel oor die woordkie as. En ek wil vanmorgen niemand oordeel, so moet nie dink ek oordeel enige iemand as ek hier die volgende vraag vra nie, maar ek wil vra as. En ek vra, en jy moet jouself ook afvra, as. En vra dit vir jouself. En gaan doen na introspeksie. En ek gaan nou hele paar, ek het daar so baie asse wat ek kan vra, maar ek dink ek het dit 11 gaan uithaal, wat vir my uitstaan. En ek wil bietjie daarover praat, en gaan kyk wat sê die woord van die Here rondom dit, is dit reg? Ek wil hier blaai saam na Hebreërs hoofstuk 4 toe. Hebreërs hoofstuk 4. Nou, jy moet vir jou die skrifjes neerskryf, en dan kan jy dit vir jou weer gaan oplees later. Vra die Here, as jy dit lees ook weer een keer, vra die Here moet bietjie met jou praat. Vra die Here moet vir jou bietjie meer insig gee oor daai gedeelte. Die Gees van die Here moet bietjie met jou daai vers oordink dit, oorbid dit. Don't just read a chapter a day to keep the devil away. Gaan vra vir die Here, Here, kan ek praat met my oor hierdie vers? Top oor daai vers, gaan bid oor daai vers aan mekaar. Deurdink dit en laat toe dat die Heilige Gees daai vers vir jou lewend maak. En jy gaan sien nog in jou Bybel vir jy gaan sien, hy gedagtes op jou opkom, dis nie jy wat dit, dis die Heilige Gees wat dit plant. En leer daar uit. Hebreërs hoofstuk 4, en ons gaan daar so lees in vers 12. Vers 12. Want die woord van God is lewend, en kragtig, en skerper as enige tweesnydende swaard, en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. So wat sê hy vir ons? Die woord is lewend en kragtig. So wanneer ons aan die woord leef, gaan die woord vir ons leiding gee, né? En skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees. So hy maak skeiding tussen wat? Jou siel en jou gees. Nou wat is jou siel en jou gees? Jou siel is jou wil, jou intellek en emosies, jou gees is jou wese. So hy, die woord gaan vir jou wys, wat kom uit die vlees uit, wat kom uit jouself uit en wat kom van God af. En dan gaan hy verder en hy sê, en gewrigte en murg, bedoelende van, hy gaan vir jou wys, wat is die regte pad om te loop, wat is dit wat jy geestelik moet beoordeel, wat is dit wat jy vleeslik moet beoordeel, hy gaan vir jou daai dinge dieper leer, hy sê, en 'n beoordelaar van die oorlegginge, van dit wat jy geleer is, van dit wat jy hoor, van dit wat mense sê, wat is oorlegginge, tradities, en dinge wat oorgelewer is, en preke wat jy gehoor het, en boodskappe, en al die goeders, hy sê so, die woord is die beoordelaar daarvan, en dan gaan hy verder sê, en die gedagtes van die hart. Hy sê, so selfs jou gedagtes, wat jy dink, gaan meer het aan die woord. Nou wil ek die vraag vra as, die eerste as. As jy soveel tyd in Godse woord spandeer het, soos op jou selfoon, of voor jou TV, of voor jou rekenaar, hoe sou jou verhouding met God gelyk het? Kom, wees eerlik. Hoeveel keer op die dag kyk jy op jou selfoon of jy een boodskap het? Kom, wees nou eerlik. Hoeveel keer kyk jy op 'n dag in die Bybel of daar by het 'n boodskap vir jou is? Minder as op jou selfoon. Imagine jy kyk so baie in die woord vir 'n boodskap, so wat jy op jou selfoon kyk vir 'n boodskap. Imagine jy gaan soek so baie in die woord oor dinge, so wat jy op Facebook gaan browse, of voor jou TV sit, of voor jou rekenaar. Hoe sou jou verhouding met die Here gelyk het? Hoe sou jy die woord vir die Here geken het? Hoe baie mense ken regtig die woord van die Here? Kom ons wees eerlik. As ek nou vir jou moet sê, wees nou dood eerlik, ek gaan jou bietjie, kan ek jou vra om eerlik te wees vanoggend. Jy sit in die kerk, jy mag nie lieg nie. Tog nie mense nou kry wat wragtig gaan lieg. Wees nou eerlik, wie ken sy selfoon om sy selfoon te opraai beter as wat hy die Bybel ken? Wie ken sy selfoon beter as die Bybel? Kom, sit op jou hand. Een, twee mense. So die rest van julle ken julle Bybel beter as julle selfoon. Ok.
As jy jouself moet oopmaak, weet jy, wie weet wat gemeer op jouself van as dit hier in die Bybel aangaan? Dit is nogal een scary gedachte, hè? Ek het gesê, moet nie lieg nie, is dit nie kerk? Weet jy, om Godse woord in jou hart te saai, is sekerlik een van die belangrikste dinge wat jy kan doen. Ek wil sê, as jy nie die woord van God in jou hart het nie, hoe kan die Heilige Gees met jou praat? Hoe kan die Heilige Gees met jou deel? As jy die, ek wil vir jou sê, dan en waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. En wat jy saai, sal jy maai. Kan ek vir jou sê, mense spandeer meer tyd op sosiale media en voor ander dinge en met ander dinge as wat hulle spandeer in die woord. Dis hoekom ons lewe in 'n wêreld vol ongeloof. Dis hoekom ons lewe in 'n wêreld sonder wonderwerke. Het jy jouself gevra hoekom vanaand mense so baie wonderwerke vandag plaas is, maar wat in die Bybel sê plaasgevind het nie? Weet jy, mense luister meer na tannie Google en na mense op Google as wat hulle na die woord luister. Mense se geloof is gevestig op dit. En ek weet, let's call a spade is die waarheid. Die belangrikste ding wat jy in jou lewe kan insaai, word afgeskeep. Maar wat word al gesaai in jou lewe? Allerlei ander goed. Ek challenge jou. Wie van julle sal 'n week sonder sy selfoon kan klaar kom, sonder om te kyk na sy selfoon, om aan te sit, om alles? Ek, daai ding wat, waarvan ek praat, wat ook al, jou PC, jou ding, whatever. Wie jy toe ek een kind was, dan my dochterkie het ander van my gevra, wat het ons natuurlijk, toe papa een kind was, dan die TV's en selfoon en goeders was nie. Weet jy wat, ons het die heeltemal 'n ander lewe gehad. Regtig. Dit was anders gewees. Ek garantie jou, nou, as jy vandag vir 'n kind, as jy die wifi moet afsit, as jy jou kind wil straf, sit dit jou wifi, change your wifi password. So maklik is dit. Die gaan die kind van hulle, binne hier is die kind van hulle koppe af. Ernstig, dis hoe dit is. Mense, en hoeveel, en dan wonder ons, hoekom gaan ons generasie so agteruit? Hoekom gaan ons generasie so agteruit? Hoekom gaan ons eie mense se lewens so agteruit? Weet jy wat ons, want sosiale media het ons woord geword. Sosiale media het ons Bybel geword. Kom ons wees eerlik. Hoeveel mense luister eerder preekies as om self tyd in die woord te spandeer? Kom ons wees eerlik. Ek kry, weet jy, ek kry met baie mense doen op 'n dag. Dan kan ek dit sien. Dit wat hulle spreek is, hy is so gebreinwas, hy is so geïndoktrineerd. Vraag, waar kom jy in hierdie informatie? Nou weet ek, vraag, waar kom jy in hierdie informatie? O, die Here het dit aan my gegee. En zit. Want jy klink nou net soos daai ou. Na wie luister jy? O, na daai ou. Ek weet, jy klink net soos hy. Maar die Here het vir jou geopenbaar. Dit is 'n feit. God het vir ons sy woord gegee. Vraag is, wat maak jy met dit? Weet jy wat, ek en jy is so bevoorregd om 'n Bybel te hê. As ek vir jou moet vra, wees eerlik, weet meer as een Bybel. Ek dink julle almal. Hoeveel van die Bybels word gebruik? Die tweede as. Filippense 4 vers 6. Filippense 4 vers 6. Ek ben al bevindig, ons gaan ons lang as vandag. Filippense 4 vers 6. Ek gaan vir julle die skrif lees en dan kan julle dit so veel neerskryf. Filippense 4 vers 6 en vers 7 sê: wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus. Wat sê hy vir ons? Wees oor niks besorg nie. So hy sê, moenie kyk na die omstandighede nie. Moenie fokus op die probleme nie. Moenie fokus op jou behoefte nie. Moenie fokus op daai goeders nie. Hy sê, laat julle begeertes. Dit wat jou hart, daai ding wat jy, daai behoefte wat jy het. Né?
Dis nie, ek praat nie van een slechte begeerte, soos in van, jy mag nie begeer nie. Hy praat nie van, o, oh, die groen Lamborghini met die geel wiele. Hy praat nie, ek praat nie van, hy praat van die begeerte van wat in Godse wil is, ne? Hy sê dat julle begeerte is in alles, deur gebed en smeking met danksagging bekend word by God. So wat sê hy vir ons moet bid, ne? Hy sê, en die vrede van God, wat alle verstande boven gaan, sal julle sinne bewaar in Christus Jesus. Wat sê hy? Wanneer ons dan in ons lewe toevertrou in die Here, deur gebed en alles, wat sê wat sal met ons gebeur? Ons gaan vrede beleef. Ons gaan weet, by die Here is in beheer. Nee, we gaan lees in Matteus 6. Nou wil ek vra as jy soveel gebid het, soos wat jy op WhatsApp chat, of weet as jy sosiaal of jou self of whatever, hoe sy jou geestelike lewe gelyk het. Kom sê, ons het al gepraat van Bybellees, maar as jy gebid het, soveel soos wat jy chat, hoe sy jou lewe gelyk het? Hoeveel vrede sy jy gehad het? Hoeveel word jy opgestres? Net deur, kom vat WhatsApp, of Telegram, of whatever. Hoe besig is jy die heel dag met ander mense? Hoeveel communicatie het jy heel dag met ander mense? En hoeveel communicatie het jy met God? Vraag die vraag. Dit is bykie een vraag om te vraag die. Hoe baie communikeer ons met ander mense op een dagelikse basis? En hoeveel keer communikeer ons met God? Nee, twee minuut voordat ons, of een minuut voordat ons eet, zeg een vader wat ons eten, en dan so paar minuut voordat ek die bed kom, Heere, dankie vir die dag, o, ek is boeg, Heere, bewaar ons, beskerm ons, dankie vir alles, geef ons dit, geef ons dat, amen. Praat ek die waarheid of lieg ek? Come on. Hoe sou ons lewe gelyk? Hoeveel vrede, dan wil ek sê, en dan leef van aan daar, en wakker rol, en rondrol, en alles die is, bekommerd oor dat, en gewaarheid oor dit, en gewaarheid oor morgen, en gewaarheid oor dit, en gewaarheid oor dat, en jy daar in maag seer, en jy is gestres, jy is gespanne, ek, hoor jy so, ek weet, ek praat uit ondervinding uit, ok, as ek moet sê, been there, done that, got the t-shirt, hier is ek, praat ek van myself ook, dan besef ek, weet jy, hoeveel vrede sou ek gehad het, as ek die dag meer met God gespandeer het, in plaas van om my oor uit te leen aan mense. En geleen top het oor probleme en issues waarin ek in elk geval niks kan doen. Hoeveel probleme of dinge of issues het jy in die dag waarin jy absoluut niks kan doen? Kom ons, wees nou eerlijk. Hoeveel dinge is daar wat jy moet hanteer? Wat jy letterlijk niks aan kan doen? Dan sê Jesus, waarom jy bekommer oor een LB lengte vroeg as jy dit eers kan, waarom? Ja, bekom, precies. Kom spendeer nie die tyd by God nie. Want as jy raak God by tyd spendeer die vrede wat alle verstand te boven gaan. Ek wil jy vraag, as jy gebid het soos wat jy op WhatsApp chat of soos wat jy communikeer met ander mense, of op Facebook of op whatever, of e-mails, of wat ook al jy doen, of visies, of whatever, hoe sou jou geestelike lewe gelyk het. Vind jy, as jy jouself vir 'n week lang, dink of jouself vir 'n week lang, in 'n bos moet gaan wegsteek, waaraan niemand is nie, net jy alleen, waaraan die selfoon netwerk is, die selfoon is, daar is die elektrisiteit nie, daar is die TV nie, daar is die niks nie. Al wie het is net jy nie, Here. En jy kom terug na die week, hoe dink jy gaan jy jou geestelike lewe lyk? Kan jy sê dat die vijand in hierdie wereld ons begin besig hou met dinge van die wereld? As jy so afhankelijk van die WhatsApp boodskap, hoekom vat jy nie jou Bybel en gaan vraag, Here, wat wil jy vir my sê? Here, ek het 'n woord van u nodig. Here, ek wil van u hoor. Hoekom het jy jou Bybel gevat? En sê, Here, ek wil iets van u hoor. Ek wil 'n woord van u hoor. Ek gaan na my binnenkamer. Kom, ek maak my Bybel op. Here, wat, ek wil een woord van u hoor. Moet nie op een mens vertrou, om God se woord te ontvang nie. Ja, dit is belangrijk dat jy ook geleer word, dit is belangrijk dat jy die prediking hoor, dit help jou, dit stig jou, dit bemoedig jou, dit leer jou van die woord, natuurlijk. Bybelstudies help jou, dit is daar, ons is daar om jou te help. Maar ek praat van, mense het so, ek praat van, sien my hart, mense het afhankelijk geword,
van dit en hulle skep dit af. Maak het sin wat ek probeer sê? Spandeer tyd aan dinge wat ewigheidswaarde het. Precies, spandeer tyd wat ewigheidswaarde het. Mense het begin afhankelijk word van een ander mens om een verhouding met die Here te bou. Terwyl ons gestuur is om jou te help daarmee. Maak het sin wat ek probeer sê? Dis wat die prediking, dis ook ons WhatsApps boodskap, dis ook YouTube video's laai, is om jou te leer van die woord, om jou te help, om te groei in die Here. Maar die groeiproces hang van jou af, jy moet ook tyd met die Here spandeer. As jy gaan lees wat ek in my boekie geskryf het, daai my studiegids, heel voor, wat het ek daarin geskryf? Moenie eers die video's gaan kyk nie. Gaan vat daai studiegids, gaan vat die woord, gaan lees eers, en vra die Here moet self eers met jou deel. En daarna gaan kyk eers die video. En kyk hoeveel goed die Here met jou deel, sonder dat jy die video gekyk het. En hoeveel, dis my mission, is om mense te kry, ek is daar om jou te help, ja, maar, ek wil vir sê, moenie afhankelijk raak van WhatsApp boodskapies nie. Jy moet afhankelijk wees van Godse woord. Maak het sin wat ek probeer sê? The focus must be Jesus. Nou kom ons met die derde as. En hierdie is my baie belangrik. Nou hierdie moet jy saam my lees. Maak van my boop, daar is in Job 42. Dis die laaste hoofstuk in Job. Job is die boek net voor Psalms in die Ou Testament. Job. Job is, ek sal nogal waarvan nou, om een of ander tyd, nie nou nie, maar nie nou vir my vraag, ek is eers bezig met handelinge, en dit gaan nogal een rikkie vat, en ek moet nog Kolossense op, nog klaarmaak die ander bybelstudies, so ek is al bezig daarmee, so ek het al die oningehaalde huiswerk al my nou in, maar in elk geval, ek sal nogal daarvan hou, om een tyd een hele lesing net die boek Job te doen, want dit is een van die misverstaanste boeken in die hele bybel, want Job is eintlik een boek wat mense van verstaan. Want alles wat in Job vertel word, was uit die perspektief, uit die ander perspektief uit, en het was, en as jy die laaste hoofstuk in Job gaan lees, het Job besef, het was die verkeerde perspektief wat hy gehad het, reg deur die hele boek. So dit is eigenlijk een bietjie een ingewikkelde ene daai, maar dit is een baie interessante boek, die boek van Job. Maar in elk geval, die boek van Job, Job 42, en ek wil ons moet lees, daar is in vers 10. En die Here het die lot van Job verander toe hy vir sy vriende gebid het. Ek wil moet onderstreep die vers vir jou. Job 42 vers 10. En die Here het die lot van Job verander toe hy vir sy vriende gebid het. En die Here het Job sy besittings vermeerder tot dubbel soveel as voorheen. Ek wil onderstreep vir jou, hoor het weer, gaan weer lees. Hoor het sê, en die Here het die lot van Job verander toe hy vir sy vriende gebid het. En die Here het Job sy besittings vermeerder tot dubbel soveel as voorheen. As jy verander bid, en dis is die derde as, as jy verander bid, soveel so wat jy bid en vra vir goed vir jouself, en jy bid verander soveel so wat jy vir jouself bid, hoe sou God nie net ander geseën het, sowel as jou geseën het nie. Ek hoop, verstaan wat ek al by broeders sê, as jy gebid het, vir ander mense, so baie, soos wat jy vir jouself bid vir goed, hoe sou God se seën nie dan gewees het, door ander mense, en ook oor jou nie? Kom ons wees eerlik, mense bid meestal net vir hulle self. Mense bid bitter selde as hulle bid vir ander. Kom ons wees realisties. Hoeveel bid ons nie net oor onsself en vir onsself? Maar ons bid nie sommer vir ander nie. Ons kan vir onsself goed vra, ons kan vir onsself seëninge vra, ons kan onsself beskerm vra, ons kan al die goeders vir onsself afbid. Maar hoeveel bid ons vir ander? En hoeveel bid ons vir ander? Kom ons wees eerlik. As ons sien, wat sê die Here daar in Job. God het Job se lot verander toe hy vir sy vriende gebid het. Wat het sy vriende gedoen? Sy vriende het teen Job gepraat. Hulle het hom negatief gemaak. En toe Job vir hulle bid, wat sê hy? Die Here het Job se lot verander. En hy het hom
het grootliks vermeerder sy seëninge. Vleer die Here met jou ook seën, begin vir ander te bid. Weet jy wat is die probleem van die tyd? Jaloesie en geestelike jaloesie. Een van die lelikste goed in die eindtyd kerk is geestelike jaloesie. Waar ons makkeliker mense kan kritiseer en afbreek. Ander kinders van die Here kan afbreek en kritiseer. En ons kan nie bly wees hoe die Here hulle seën nie. Ons kan eerder jaloers wees oor die seëninge wat die Here hulle mee seën. En Asaf het hy self 'n fout gemaak. As ek het eendag 'n boodskap gebring, gly jou voete amper. Gaan kyk 'n bietjie daai boodskap op YouTube, gly jou voete amper. Het Asaf gesê hy het na die goddelose gekyk, hoe die Here hulle seën. En hy sê, Here, my voete het amper gestruikel, want hy het jaloers geraak op hulle. En hoe baie geestelike jaloesie is daar nie ook onder die kinders van die Here nie. Waar ons nie saam met 'n medeboetie is, as jy kan bly wees as die Here hulle seën nie. Eina. Lukas 6, ek moet nou vinnig maak. Lukas, ons trek nou eens by 4 en ons gaan hele klomp te kom. Mense raak al moedeloos. Lukas 6 vers 38, gaan ek gaan vinnig vir julle lees. Lukas 6 vers 38. Lukas 6 vers 38. Gee en aan julle sal gegee word. 'N goeie maat wat ingedruk en geskit en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee, want met dieselfde maat waarmee julle meet sal weer vir julle gemeet word. Nou ek het nou ongelukkig my konfleks by die huis vergeet. Maar ek wil vir julle 'n voorbeeld gedemonstreer, want toe vergeet ek dit in wraggies by die huis. As jy 'n beker van, kom ons sê jy vat 'n pak konfleks, en jy vat 'n leë beker. Gaan nou huis toe en toets dit nou. OK. Dan gaan maak jy jou beker vol konfleks. Nou sê die Here, nou sê die woord vir jou, gee in en aan jou sal gegee word 'n goeie maat. Nou 'n goeie maat, dan maak jy jou beker vol konfleks. Dan sê wat ingedruk en geskit en oorlopend is, dan druk jy daai konfleks in. Dan skit jy hom en druk jy hom in en dan skit jy, gaan jy sien hy sak af. Dan gaan jy hom weer vol maak tot bo. En dan druk jy hom in en dan skit jy hom so 'n bietjie en dan druk jy hom in en dan skit jy hom so 'n bietjie. Gaan jy sien hy sak weer af, dan maak jy weer vol. Jy gaan nou daai hele sak konfleks in een koppie hê. Ja. Né? Dis wat hy basis bring. Hy sê gee en aan julle sal gegee word 'n goeie maat. Want wat en as God jou seën, wat doen hy dan? Hy sê wat en aan julle sal gegee word. Hy sê gee. Jy moet gee, hy sê, en aan julle sal gegee word. Kyk nou, hy sê ons, wat jy saai, sal jy maai. Kyk hoe goed werk dit hierso. Jy gee, jy gooi die konfliks in. Jy gee. Hy sê, en aan julle sal gegee word. Dan sê, 'n goeie maat, wat ingedruk en oorlopend is. Maak dit sens? Ja. Dis die prosperity preaching, dis die woord wat ek nou vir jou gee. Né? Hy sê, sal hulle in julle skoot gee, want met dieselfde maat waarmee jy julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Ja. 2 Korintiërs 9 vers 6. Maar dink daaraan, 2 Korintiërs 9 vers 6 en vers 7. Maar dink daaraan, wie spaarsaamlik saai, kyk hierso, sal ook spaarsaamlik maai, daai selfe konsep. En wie volop saai, sal ook volop maai. So as jy oorlopend toe gee, wat gaan gebeur? Ingedruk, ingepers? Maak dit sens? Hy sê, maar dink daar aan wie spaarsaamlik sal ook spaarsaamlik maai, wie volop saai sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem. Nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Presies. Jy beperk jouself, jy beperk jou eie seëninge. Nou kom ons by die vierde as. Nou gaan die pastoor alweer geld praat. Gaan nie oor geld, jy gaan oor ander dinge ook. Deal with it. As jy vir God se werk moes gee, soos wat jy geseën word, hoe sou jou seën gelyk het? En hoe sou die evangelie net uitverkondig kon word nie? As daai konsep toegepas was. As jy so gegee het vir God se werk, hoe sou ons net die evangelie kon verkondig in hierdie wêreld nie? Hoe sou die wêreld gelyk het? Hoe sou die kerke gelyk het? Hoe sou evangelisasie gelyk het? Hæ? Ek. Ek wil eintlik die vraag vra, as God jou moes seën, as God kom, dink die Here God werk nie so nie.
Maar as die Here jou moet seën, volgens die ratio wat jy gee, en hy sê hy doen dit, wat jy saai sê jy maai. Die maat waarmee jy, hy sê hierso eintlik vir ons. Hy sê nog dit, laat elke simmons voor die met droef verdwonge, want God het hom bemoedig gegee, lief, hy sê wie spaar saam, sal ook spaar saam met my, wie vol op sy sal ook vol op my. Hy sê die maat waarmee jy meet sal weer vir julle gemeet word. Nou as God jou moet seën met die ratio wat jy gee, hoe sou jy ontvang het? Ek spot ons altyd, ek het besluit dat hy het grapje vertel van die oom, van die 200 rand noot en die 2 rand, wat die maandagoggend aan die bank gesit het. Hier kom die 2 rand daar by die 200 en hy sê vir die 200, joh 200 rand, jy lyk woes vanmorgen, van waar gaas jy? Die 200 en sê 2 rand, ja, nee ek het gewerk weer, hierdie naweek, het gewerk. Dit is vrydag hier uit die ATM, hy toes ek daar na die drankwinkel toe, toe vir die drankwinkel af, is ek toe daar na die grocery shop toe, vir die grocery shop af, as ek weer terug, hier so af, al die pa daar na, toe hulle gaan sigarets koop met my, toe vir die sigarets af, toes ek na die braai toe, van die braai af, as ek weer terug na die drankwinkel toe, van die drankwinkel is toe daar, so na die hierdie heidense party toe, van die party, as ek weer terug hier na toe, en weer daar na toe, en op die einde van die dag, hier is ek dan vandag, ek is moeg man, ek het hard gewerk, hy sê, en jy twee rand, wat jy gedoen die naweek? Hy sê, ach, maar die selle is elke naweek, weet, kerk. 100 rand is nie baie, as jy dit vir die wereld moet spandeer. Maar jy gesien hoe baie is 100 rand as die werk van die Here dit vraag. Ok, die 15, ek gaan nou vinnig gaan, Jesaja 61 vers 1 en 3, jy loon nou bybly, Jesaja 61 vers 1 en 3, ek gaan vir die skrif lees. Die gees van die Here, Here is op my, omdat die Here my gesalf het met 'n blye boodskap om te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uitroep en vir die geboeides opening van die gevangenes, om uitroep 'n jaar van welbehaag van die Here en 'n dag waar die wraak van onze God om die treurendes te troos, om vir die treurende in Sion te beskik dat aan hulle gegee word, kyk hier so, sieraad vir as, vreugde olie vir treurigheid, 'n gewaad van of a garment of praise, vir 'n verslag gee, 'n garment of praise for the spirit of heaviness, ne? So dat hulle genoem kan word, ter binde van geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. So wat sê hier so, hy sê, put on a garment of praise for the spirit of heaviness, julle ken die liedjie wat ons moet sing, ne? Nou hier kom die vyfde as, en ek gaan eindelijk voordat ons daarby gaan lees, kom ek lees in Filippe Psalm 30 vers 9, Psalm 30 vers 9 tot en met vers 13, ek het die aangeroep Here, en ek het die Here gesmeek, wat die voordeel is daar in my bloed, as ek neerdal in die kuil, sal stof die loof, sal dit die trou verkondig, hoor Here, en wees my genadig Here, wees my een helper, u het my weeklaag vir my verander in een koordans, u het my rouwkleed losgemaak, en met vreugde omgord, so dat my eer u kan besing, en u swyg in die Here my God, vir ewig sal ek u loof. Nou, as, die vyfde as, as jy God sou loof en prys op die selfde manier as wat jy kla, hoe sou jou lewe verander het? Hoeveel seëninge sou jy dan nie ontvang het nie? En hoe minder depressief sou jy nie net gewees het nie? Kom ons wees te eerlik. Hoeveel van ons kla meer as wat ons die Here loof en prys? Bekomme mense, wees te eerlik, as ons so die Here geloof en prys het, so baie as wat ons kla oor dinge. Weet jy wat, ja, sy noem 'n voorbeeld, Eskom, ons almal kla oor Eskom, ek ook. Ne? Dink 'n bietjie, ons kan nog Here loof en prys vir die krag wat ons het. Ons kon Zimbabwe wees, ons is baie naby, maar ons daar nog 'n bietjie daarvan af, eentjie daarvan af. Ha? Hulle vat wat ek bedoel sê. As ons God se loof en prys op dieselfde manier, op dieselfde ratio as wat ons kla, hoe dink jy sou jou lewe nie net radikaal verander het nie? Imagine yourself, ek wil jou challenge doen, elke keer as jy wil kla oor iets, prys die Here oor iets. Challenge yourself. Kom ons begin hierdie week. Probeer dit vir hierdie week. Challenge yourself. As jy wil kla oor iets, jy wil kla oor iets spesifieks. Daar is spur waar ek vanmiddag gaan uit het en ek het vir my so T-bone bestel, het hulle wrachtig my mushroom saus vergeet. Prys die Here, jy het kos gehad om te eet. Daar is mense wat honger gelei het. Weet jy wat ek vir jou probeer sê? Ach nee, die krag is alweer af, is alweer load shedding. Prys die Here, nou het ek weet jy meer tyd om saam met die Here in gebed te gaan spandeer. Weet jy wat, ons kla te vinnig. Ons moun te vinnig. Ek het altyd gemaakt, ek is nou my load shedding, nou moet ek meer kos maak, nou moet ek sikkel en alles. Ah, don't change my attitude. Dis load shedding, nou gaat ek braai.
Verstaan wat ek vir jou sê? Hou op kla oor goed. Mense, ons kla oor alles. Weet jy wat, ek gaan vir jou sê, ek was, weet julle wat ek hierdie ding persoonlik self geleer? Nou, in November maand was ons daar in Israel gewees. En vir julle wat nou weet, vir die mense wat het nou nie weet, ek gaan nou vir julle so geheimpje verklap. Ek het een probleem met my linker voet. En dit kom nou al een rikkie al van COVID tyd af, kom het nou met my, maar ek het een probleem met my enkel. My voetse brug het seer gekry of het geskuif en God is so, my voet is, hy is nie meer daar. Hy voet nie meer so wat hy moet nie. En toe gaan ek Israel toe bereid, ek kan nie met die voet saamleef nie. Ek kan nie met hom, ek lewe in pyn elke liewe dag. Ons daar in Israel ons beloop, jy loop nie, bekie nie. Jy, dis letterlik van berg af, berg op, trap af. Kyk, ek het letterlik, ek gaan hier eens weer die voetjies wys, maar ek het sulke blase op my voete gehad, né? Ek kan nie vir julle beskryf, ek het gehuil in die aand, as ek in die bed lê, letterlik gehuil, die trane loop van pyn, né? En elke oggend as ek opstaan, ding myself van Here, hulle moet ook alweer so ver gaan loop. Ek is seer, ek kan nie by die voet trap nie. Weet jy, in die een oggend staan ek so op en ons, en ek kyk so uit ons oor en ek sien die Olyfberg en die ou stad, ne. En die Here sê vir my, jy kla oor jou voet, ne, maar kyk wat het Jesus deurgegaan, toe hy die pad, die Via Dolorosa moes geloop het, toe hy die pad moes geloop met sy kruis, met hoe hy geslaan was, hoe hy vermink was, dink jy hoeveel pijn is hy, en jy het die voorreg, om met die seer voet van jou, op die selfe pad te stap. En ek het gesê, Here, ek is jammer. Dis so my die grootste voorreg wat ek gehad het. Weet jy wat, ek het nie een keer verder by, ek het gemaakt dat seer is alles, maar weet jy wat, en die laatste trip wat ons nou weer gegaan het, elke tree wat ek gee, het ek gezorg dat ek heel eerst tevoor uit hardloop. Wat, ek was elke tree dat ek gegeet, ek gesê, Here, ek loof, dit is een voorreg vir my om te kan doen. Hoeveel mense het die voorreg? Ek is bevoorreg, ek het gesê, ek sal nie weer klaar, alles hy sê, ek sal nie weer klaar nie. Ja, ek sal sê, dit is seer, want ek meen, dit is seer, come on. Maar ek gaan nie weer mou na oor. Dit help my niks. En weet jy, in Telemaal, ek sal nie daarop vanuit. Right, kom, ons gaan na die volgende punt toe. So, begin bykie die Here meer te loof en prijs, man. Hou op, kyk aan die negatieve goed. Alles wat negatief is, gaan prijs so bykie oor die positieve ding. Ok, Filippense 4 vers 4 en vers 5. Verbly julle altyd in die Here. Dis Filippense 4 en vers 5. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Nou wil ek die volgende as vra, die 6de as. As jy vriendelik was teenoor almal, selfs in ongemaklike en nie lekker situasies nie, veral julle verstaan in Suid-Afrika. Of meer geduldig en minder gekla het oor omstandighede of dinge, of minder agressief geraak het, of hoe minder agressief, en hoe minder kwaad, en hoe minder lelik so jy nie net gewees het nie. Kom ons wees eerlik. As jy nie meer vriendelik was door mense, in plaas van om agressief te wees, dat hulle nou nie jou mushroom sauce afgelever het nie, kon jy daar bietjie vriendelik gewees het, miskien is die persoon, het jy al jouself in die persoon se skoene gesit. Miskien het die persoon ook, hulle het ook issues bereis, weet jy, een hand, ek kom een tyd, ek kan nie onthou wat ek bedien nie, ek het een tyd ver bedien, het was ver, waar ek en Aileen gegaan het, die een hand het ek bedien by een plek, dit is ook een hele paar jaar terug, en ek kom, en Myrie sal my altyd bybly, ons kom laat die aand, en het was hier 12 uur 1 uur die ochend, kom ons nou terug, en ons stop hier so by Ultra City, nou is ek en Aileen honger, ons het die hele dag nog niks eet, ons was hele dag bezig, ek bedien, ons het alles, ons het nie eens geëet by die plek waar ons was, ons die tyd geneem, mense my te bezig gehou, en ons op pad, nie ene die ochend, die stop ek by Ultra City, nou is ons honger, en ons het iets kry om te eet, en net een kopje koffie of iets, ten minste kry, en, nou die enigste plek wat ons toe nou oopkry, is daar, is die pizza plek, daar is die pizza plek daar, wat nou, is die enigste plek wat ons toe nou oopkry, en, nou bestel ek vir ons net een pizza daar, so dat ons net iets kry om te eet, en terwyl ons al staan, leer die Heer net op my hart, deel net by die vroukie, by die til, want ek sien, sy lyk nie lekker nie. Praat een bykie met haar. En ek begin bykie met haar te gesels. Ek sê, hoor jy so, ek vertel op my gees, jy voel ongelukkig, jy is, iets is nie reg nie. En sy begin snot en tranen te huil. En sy vertel vir my van haar kind, wat vandag dier een mes gesteek is, iemand het om met een mes gesteek, en
hulle het hom geroof en hy was te mekaar met verkeerde dinge en sy weet nie hoe moet dit gaan, hy lê net by die hospitaal of iewers en sy was nog nie by hom gewees, sy moet werk, sy kan nie by hom wees nie, sy het nie vervoer, sy moet loop tot by die werk op en af en sy het al die issues, al die persoonlike dinge. En daai aand, en ek het betaal gedeel en ons het vir gebid en alles, en weet jy, toe ons wegstap toe huil sy, toe sy, weet jy, God sent you to me tonight. Because I was standing, I was praying, I said, God, if you really exist, if you are really there, just send me a sign. En hier kom ons en ons begin met dat deel, ons deel met ons, en ons kan vir hoop gee. Weet jy, baie male, kla ons so, oor nitty gritty goed. As ons een bykie meer tyd vir mekaar gehad, een bykie meer tyd spandeer, een bykie vriendeliker was, in plaas van om te moan, en lelik te geraak het, en agressief te geraak het, weet jy wat, ek wil nog een ding vir jou sê, en ek gaan nou vir jou feit van die lewe gee. Kan ek maar? Het jy geweet, niemand wil eintlik na jou luister as jy klaar nie. En het jy geweet, jy wil ook nie eintlik dat iemand luister as hulle klaar nie. Kom ons wees nou maar eerlik. Kom ons wees eerlik. As ek met jou praat en ek begin het te klaar, wil jy regtig na my luister? Jy wil nie luister na my klaar. Jy is die listen na my luister. Jy het jou eie issues waarmee jy moet deel. Hoeveel moan is dan so baie? Weet jy wat? Daar is altyd iets goeds in die lewe, in lewe en selfs ook in elke lelike situasie. Mense is hiervoor, wat is goed in hierdie situasie? Ek weet nie wat die Here op jou pad bring nie. Maar ek kan vir jou sê, as jy mooi gaan stil raak en dink, ek vat altyd Jesus se kruisiging as 'n voorbeeld, was 'n lelike situasie, hulle het nie verstaan waar aan gaan nie. Maar wat is die goed wat daar uitgekom het? Die mensdom is gered. Maak het sin. So, ons kla te maklik oor dinge. En ons is te vinnig onvriendelik oor iets. Weet jy wat, wanneer laas het jy gebid, of het jy al ooit gebid vir slegte diens in 'n restaurant byvoorbeeld? Ek het nou van 'n restaurant gepraat, maar kan ek jou deer? As jy nou weer wil gaan uit eet, bid vir slegte diens. Bid, dat die Here vir jou die slegste, uselessste waiter stuur wat daar is. En wanneer daai waiter kom en hy behandel jou sleg alles, dan oordonder jy hom met vriendelikheid en met liefde. En weet jy wat, jy geef hom 'n lekker groot tip. En dan deel jy met hom die evangelie. Op 'n mooi, liefdevolle manier. Kyk hoe verander jy daai ou se lewe. Ok, kom ons gaan aan. Johannes 21 vers 20. En Petrus het hom omgedraai na die disipels. Jesus uit die dood het opgestaan toe hulle aan hulle verskyn by die see van Galilea. Braai Jesus vir hulle vis, né? En hy herstel toe vir Petrus. Duile Petrus het gevra 3 maal, Petrus, believe it, right. En Petrus het hom omgedraai na die disipels, want Jesus het vir Petrus gesê hoe hy, as jy die hele stukkie gaan lees, hoe Petrus eendag sou doodgaan. Hy het gesê jy sal God verheerlik deur jou dood ensovoorts. Nou, Petrus het hom omgedraai in vers 20. Nou die disipel en die disipels het volg wie Jesus liefgehad het, dit was Johannes gewees, né? En die een wat by sy maaltyd op sy bors geval en gesê het, Here, wie is die verraaier? Dit is Johannes. Toe Petrus hom sien, vra hy vir Jesus, Here, maar wat van hom? So Jesus kom nou en hy sê al hierdie negatiewe goed wat met Petrus gaan gebeur. En toe hy klaar is, sê hy, maar Here, nou wat van hom? Dis 'n bietjie jaloesie, jy weet. Wat van hom? Want hy is mos nou die blue-eyed boy. Al hierdie lelike dinge word vir my gesê, nou wat nou van hierdie blue-eyed boy? Wat gaan nou met hom gebeur? Kan ons weet, Johannes is eendags die een wat aan natuurlike oorsake dood is. Hy is nie dood met 'n marteldood soos die ander disipels nie. Nou, soos Petrus was onderste boog gekruisig, onder andere. Hy sê nou maar, wat van hom? En Jesus antwoord hom, luister mooi, as ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Volg jy my? Nou, ek wil vanmôre vir 'n paar kerkmense sê, wat gaan dit jou aan? Hoe 'n ander ou die Here dien. Volg jy hom? Ek wil vir jou sê wat Jesus vir Petrus gesê het. Wat traak dit jou? Volg jy hom? Nou gaan ek WhatsApp skryf. Markus 11 vers 25. En wanneer jy staan en bid,
Vergeef as jy iets teen iemand het, sodat jy Vader wat in die hemel is ook jy oortredinge mag vergewe. Maar as jy nie vergewe nie, sal jy Vader wat in die hemel is ook jy oortredinge nie vergewe nie. Nou wil ek jou vraag, as jy moes vergewe, en jy moes seën, en jy moes die ander wang draai, soos wat Jesus gesê het jy moet doen, hoeveel vrede sou jy vandag in jou lewe gehad het? Weet jy hoe met ons die vrede in ons lewe nie? Want ons hou vas aan bitterheid, ons hou vas aan onvergifnis, ons hou vas aan die dinge, ons wil ons self regverdig, ons, ek, me, myself en I. Wanneer ek kan leer, wanneer ek te nagekom is om vry te spreek, Vader vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Wanneer ek dit kan leer, wanneer ek dit kan besef, weet jy hoeveel vrede bring jy oor jouself? Om nie meer dit so kop toe te vat, wanneer ek te nagekom word nie. Let it go. Laat het gaan. Let it go. Wil jy vrede in jou leven hê? Let it go. Let it go. Wat gedoen is, is gedoen. Dit kan weer omgedraai word. Spreek vry. Vergewe en seën. Wil jy geseën word? Seën hulle. Seën. Nou hierdie is 'n baie belangrike een. Ek wil eintlik eers die storie vertel voordat ek die volgende as sê. Hier is 'n storieetjie wat ek eendag gelees het. Nou nie regtig gebeur, dit was 'n storieetjie, maar miskien is dit dalk regtig gebeur, dit is ek weet nie. Maar ek het gelees eendag. Was hierdie man gewees, hy het elke aand laat gewerk en hy het 'n baie hoë profiel werk gehad, jy weet, en hy het 'n groot salaris verdien en want hy was een groot makkie van die plekje gewees, hy was groot baas van een groot company en alles. En hy het ook elke aand, hy het tot laat gewerk en aan, en as hy by die huis kom, dan sy vrou bezig met die kinders, en jy weet, en as die kinders sy huiswerk, en is die boeken, en is die alles, en is die kos, en is die huis, en is die alles, en so gaan in haar hand, nou, in die begin, toe die kinders gehad, was hy en sy vrou baie lovey-dovey. Maar soos wat hy nou begin het in die jare aangestap het, kyk het mama, jy kan sien, mama sy gewiggies het nou van so'n bykie begin wys, daar het 'n paar rolletjies bygekom, en elke keer dan kom hy by die huis, en dan sien hy, die hare is dan weer gekroes, en hy kom dan, hy sien, nee, die tanden is alweer nie geborsel nie, en hy sien, daar is nog 'n paar kilo's by, en na het begin, mama nou nie meer vir hom so aantreklik te lyk nie, jy weet. En hy begin al meer, weet, hy wil nie meer huis toe gaan nie. En nou is daar so ander jong poppiekie daar by die werk. En die poppiekie is toe nou heel aangenaam vir hom. En hierdie man, jy sien, hy dink nie, okay, hierdie ding kan gedoen word. Yes, en hy begin al hoe meer, begin hy uitvat vir etes, en hy vat haar vir, en hy stiek haar vir om haar haarkies te laat, want sy was nou mooi, jy weet, sy was nou, sy is hy vir haar wat geblink moet word, gepolished moet word, jy weet. En dan vat hy uit, wat hy naals doen, en dan vat hy uit, en hierdie special, en dan vat hy vir hierdie vakantie, en vir die vakantie, so ten en alle, en maar al hoe meer raak mama by die huis, gaan sy meer achteruit, en eventueel kan hy dit nie meer vat, en hy sê, en hy gaan terug huis, en hy sê vir sy vrou, luister, so ek het nou genoeg gehad, ek is my lief vir jou, vind jy nie meer aantrekkelijk, vind jou walgelik, en al die, weet jy wat, ek wil skei. En hy vat sy tasje en hy waai. En so gaan trek hy toe nou by die poppie in. Man, nie lang daarna nie, soek al so jaar daarna, toe vind hy uit, maar die poppiekie is nie so getrou nie. Hy kry kredietkaart rekeninge wat skrik vir niks, en sy spend al sy geld, en sy sien so paar skelm manne achter sy rug ook, en so toe kom hy achter, maar die vrou gebruik hom maar eintlik maar net vir sy geld. Jy weet? En hy betrap het toe nou hands on, een dag. En so is hy toe nou weg by die poppiekie toe nou, en hy is toe nou baie disgusted en so aan. Maar intussen tyd,
is sy vrou toe ook weer getrouwd met 'n ander man, en hy wil toe nou, en hy bel toe sy vrou aan, en hy sê, hoor jy, ek is baie jammer, ek wil weer terugkom, en ek het 'n fout gemaak, en alles, en sy sê vir hom, nee, maar jy is te laat, ek is getrouwd met 'n ander man, jy weet, en ek het 'n klare ander man in my lewe, en die kinders het aan beweeg, en sorry vir jou, het is nou maar so. En, ja, ok, so gaan die ou, maar joh, het gaan zwaar met hom, weer een jare wat daarna, het gaan zwaar met hom, man, hy is eensaam, en hy is ongelukkig, hy sien nie sy kinders baie nie, hy mis hulle, hy verlang na hulle, en al die type goed, en, jong, enig is hy daar in een winkel, en hy sien, hier kom een beeldskone vrou daar aangestap, my maat, maar die, is een fietse flinke popie, my maat, en die haarkies is getof, en is hier kom sy aan, en hy sien, wacht, jy, ek gaan haar telefoonnummer vra, en hy tik as op die skryf, hy sê, kies toch dame, en toe, sy onder, hy sê, dit is sy ex-vrou, en hy kyk as hy sê, wauw, ja, ek het jou nie eens herken nie, wat het oor jou lewe geloop? En hier kom maar een nieuwe man aan, en hy sê, dit is nou my, dis my vrou hierdie, weet. Hy weet nou nie, dis haar ex-man nie. En sy sê vir hom, en toe sê hy nie, maar hierdie man het weer gegaan, en hy het weer haar gevat, en hy het haar weer opgetel. Hy het die geld wat hy gespend het op sy poppie, het die man eerder op haar gespend. En hy besef van, wel, het ek dit, die tyd en die energie en die alles effort ingesit in my eie vrou, as wat ek gedoen met die poppie, kon sy ook so gelyk het. Ja. En dit herinner my in 'n gedeelte in die woord van die Here, in Spreuke 5, daar in vers 15 en 17, wat sê, drink water uit jou eie reenbak, en strome uit jou eie put. Sal jou fonteine buiten toe oorstroom, waterstrome op die pleine, hulle moet vir jou alleen wees en nie verander saam met jou nie. Net dat jy 'n bietjie dink, as, kom ons praat 'n bietjie oor huwelike, man en vrou, as jy meer tyd en effort insit in jou huwelik, in jou man of jou vrou, hoe sal jou huwelik nie lyk nie? Weet jy, naast jou verhouding met God, is jou man of jou vrou jou grootste prioriteit. Nie jou kinders nie. Weet jy wat is die probleem vandag se tyd? Vandag kry die kinders en al die goeders en al die goeders kry 'n hoër prioriteit in plaas van die huwelikspaar, die man en die vrou. Hoe sou jy huwelik gewees het as jy meer tyd aan mekaar spandeer het in plaas van ander dinge? Hoeveel huwelike val uit mekaar uit? Want hulle sê, maar, het jy al gehoor, mense sê, maar ons het uit mekaar uit gedryf. Mense, ek het baie meer te doen. Ons het maar net uit mekaar uit gedryf. Hoekom het mense uit mekaar uit gedryf? Hoekom? Die te besig geraak met ander prioriteite. En as is verbrande hout. Ek wil vir jou sê, naas jou verhouding met die Here, dis jou nummer 1, maar naas jou verhouding met die Here, moenie enig sê ek is spyt nie. Moenie enig sê ek is spyt nie. Ek is spyt ek het nie meer tyd spandeer, ek is spyt ek het nie meer geluister nie, ek is spyt ek het nie meer ingesit nie, ek is spyt ek het nie meer tyd gemaak nie. Because then it's gone. Spyt kom altyd te laat. Vra vir hulle wie huweliksmaats verloor het. Hulle gaan vir jou vertel, om alleen te wees is nie 'n maklike pad nie. Waardeer mekaar terwyl julle nog kan. En dan weer die ander sy van die saak is ook. As jy soveel tyd en energie spandeer aan jou kinders en familie, soos wat jy spandeer aan ander onbenullighede, of by die werk, of by sulke tipe goeders, hoe sou jou familiebande nie net gelyk het nie? Weet jy wat die probleem geraak in vandag se tyd? Dit wat belangrik was, is nie meer vir mense belangrik nie. Ons raak te besig met ander dinge. Ons raak te besig met goed rondom ons. En as ek vat selfs die bediening, weet jy wat? Die bediening is nie vir my belangriker as my familie nie. Dit klink snaaks as ek nou vir jou sê. Want God is my eerste prioriteit. Né? My tweede prioriteit is my familie. Die bediening is eers daar. Eers hier van derde af. Maar ek het sê as ek weer sê. En weet jy wat is vandag se tyd ook selfs die bediening? Wil ek vir jou sê, baie mense wat in bediening staan, sal hulle alles opoffer net op die einde van die dag te sien waar dit moet wees nie. God het eerst as jou geliefdes aan jou toe vertrou. En buiten die bediening, as jy nou in die kommersiële wêreld is, jy sê, koester jou familie. Alright, die laaste punt, die laaste as, dit is amper klaar. Psalm 1 vers 1 tot en met vers 6.
Psalm 1 van vers 1 tot met vers 6. Welgelukzalig is die man wat nie wandel naar die raad van die godelose, en hy staan op die weg van die sondaars en hy sit in die kring van die spotters nie. Maar sy behaag is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nacht. En hy sal wees as 'n boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedigheid. So is die godelose mense nie, maar so skaf wat in die wind verstrooi. Daarom sal die godelose nie bestaan nie oordeel en sonders in die vergadering van die regverdiges nie. Want die Here ken die weg van die regverdiges, maar die weg van die godelose sal vergaan. Nou hier is die laaste as wat ek vandag met ons wil deel. Daar is al baie asse, maar vandag is hier die laaste een. As ek meer nee gesê het vir verkeerde keuses, verkeerde mense, verkeerde vriende, verkeerde invloede, hoe minder seer of probleme sou ek vermy het, of hoe meer seer of probleme sou ek vermy het. Ek en jy moenie sê as ek maar net het nie. Spyt kom altyd te laat. Ek wil vir jou sê, eerstens, die woord van die Here sê, beproef alles, maar behou die goeie. Wat sê hy daarby? Beproef alles, toets alles of dit ooreenstem met die woord van die Here. Voordat ek daarby betrokke raak, maak my keuse daar reg. Moenie in die kring van die spotters sit nie. As jy meer nee sê vir verkeerde keuses, gaan jy vir jouself baie hartseer, baie probleme, baie kopseere en baie slapelose nagte spaar. Want 99.9% van die probleme wat mense beleef, veroorsaak hulle self. Deur verkeerde keuses. En wat sê die woord van die Here? Ken God in al jou weë en hy sal jou paaie vir jou gelyk maak. So ek dink julle sien eintlik vandag waarmee gaan ek met die as storie. Nee. Maar ek wil hê jy moet dit eintlik deel maak van jou lewe om te dink en te praat en te redeneer en te voordat jy optree. Nee. Maar ek wil eintlik vir jou sê jy moet vir jouself vra as ek dit gaan doen of dit gaan sê of daarbey betrokke as wat gaan die gevolg wees? Wat gaan die gevolg wees? Ek wil jy met daai ding in jou gedagte as ek dit nou gaan sê wat gaan die gevolg wees? As ek so gaan optree, wat gaan die gevolg? As ek hierdie keuse maak, wat gaan die gevolg wees? En dan wil ek eintlik vir jou sê, ek wil eintlik jou vra, wil jy nie die as verander net nie, in die sin van, wil jy nie 'n hetmens word, in plaas van 'n asmens nie. Om te sê, Here, ek het gehoorsaam geword in die woord. Ek het u gekies. Ek het u weg gekies. Ek het u woord gekies. Ek het daai keuse gemaak. Ek het. In plaas van 'n as. Word 'n hetmens, in plaas van 'n asmens. Maak dit sin wat ek probeer sê. In plaas van as ek dan maar net so was. Sê, Here nee, ek het dit so gedoen. Ek het nie nodig vir as nie. Maak dit sin wat ek probeer sê. Word 'n hetmens en nie 'n asmens nie. Here, ek het u woord gevolg. Ek het u wil gevolg. Here, ek het u geraadpleeg. In plaas van 'n as. En jy gaan sien hoe radikaal gaan jou lewe verander. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vanmôre vir hierdie woord, Here. Ek wil bid vanmôre. Here, as is verbrande hout en ons is baie keer so spyt oor dinge wat ons gedoen het. Maar daarom is dit so belangrik, Here, wat U gesê het sal van ons 'n ander trooster stuur en hy sal ons lei en hy sal ons leer. Heilige Gees, daarom wil ek bid vanmôre dat U ons sal kom lei en leer dat ons nie as mense wees nie, maar Here, laat ons het mense word. Here, ek sê, Here, ek het U woord gevolg. Here, ek het gehoorsaam geword. Here, ek het gedoen wat U van my verwag. En Here, daarom wil ek vanmôre bid, Heilige Gees, dat U ons sal lei elke tree, dat U stem in ons harte sal weer galm, dat ons die leiding sal volg. En ons, en Here, ek wil bid, dat ons gehoorsaam sal wees aan U stem en die leiding. Vader, seën vanmiddag hierdie woord op ons harte, en Heilige Gees, sal U die naprediker wees van hierdie woord. Salf en seën dit in ons harte vanmiddag. En ek bid dit in Jesus naam, die kinders van die Here sê, Amen.